weet wie is die Here in jou lewe. Weet wie is die Here in jou lewe. Soveel van dit waar deur die profeet Esegiel die nasie geskit word, en daar is 'n klomp rowwe goed wat geprofeteer word daar. En ek bedoel, julle in die begin sê die Here vir Esegiel, hulle gaan in elk geval die luister nie, maar doen dit wat ek vir jou sê. My parafrase, anders jy in die moeilikheid. Jy moet sê wat ek vir jou sê, of hulle gaan luister of nie. En daarmee weer uitgedaag, ek en jy, jou sukses is nie die resultaat van alles nie. Jou sukses is die gehoorsaam aan jou God. En leef jy in so 'n plek dat jy weet, en nie net weet, maar deur jou dade, deur jou aksies, deur jou verhoudinge, dat almal weet wie is jou Here. Dis seker oor die 20 keer, meer as 20 keer, wat in hierdie, oor die 40 hoofstukke staan, en dan sal hulle weet, dat ek die Here is. Dit sal gebeur met die volk, en dit sal gebeur, en dit sal gebeur, en dan sal die volke weet, dat ek die Here is. Elke keer so aan die einde, gaan kyk, gaan lees bietjie deur hom, van so 'n uur of twee, en dan sal jy sien, dis soveel keer wat God aan die einde van die dag sê, dan sal hulle weet, dat ek die Here is. Mag jy so saam met God leef, dat aan die einde van die week, jy kan sê, ek weet, wie is die Here, ek weet, wie is my Here, en hy sê, julle paar plekke, dan sal hulle weet, dat ek hulle Here is, dan sal jy weet, dat ek jou God is. God is so ernstig, oor die feit dat hy wil hê, jy moet weet, hy wil jou God wees, hy wil jou Here wees. Daarom vat hy hulle self in die vuur, maar hy los hulle nie. Dan sê, ek wil sê, daar is 'n skrif, wat sê, in die Psalms, in Eksodus 14:14, hy sê, wees stil en weet, wees stil en weet, ek is jou God. Hierdie volk op hierdie stadium is in soveel oorspel, en soveel gemors, so besig, wat al die gemorsstemme in hulle raas, en daar is so intiemes en al die gemors, en al die ander stemme wat met hulle praat, dat in die skrif van wees stil, is alleenlik wanneer ek en jy kan stil word, dat ons kan weet, wie is ons God. Is alleenlik wanneer ons daardie geraas in ons koppe kan stil maak, dat ons ook nie die openbaring kan hê van wie is God. As jy baie dinge wil sê, aan die einde van die dag, ek dink baie van ons het dit al so gesê, maar weet jy, ek weet God is in die Heer. Is dit nie dat ek en jy in die plek vrede vind? Is dit nie dat ek en jy in die plek stil te kry? Dat ek al die goed kan deurgaan, en al die goed kan gooi, en in een warboel van emoties selfs kan wees, en die nasies in hierdie seisoen. Maar ons sê, Here, bring ons stilte, gryp ons tot die stilte, gryp ons tot die plek van, waar ons wacht voor ons mond, het maar net besef, want ek weet, my God is in die Heer. Toe God my uitgedaag het, en toe het hy dat het rof gegaan het in my lewe, en ek daar lied geskryf het, en stil wees voor wie hy is, vind ek, vind vrede my. As daar een sin van, ek weet dat hy weet, I know that you know, I know that you are in charge. As dit vir my soos een sleutel sit, dat hy vir my nie gegryp het, om na die plek van vrede te vat, waar ek kies om te sê, ek kies om God te eer, as die een wat in die Heer is. Ek kies om te verklaar, God is in die Heer, of ek het verstaan, of ek het voel, of ek het sien, of ek het kan glo, ek maak die keuse om te sê, ek weet dat ek weet, God is in die Heer. En mag ek en jy dan sê, en verklaar, hy en hy alleen is in die Heer. Nie die nie, nie corona nie, nie die situasie wat die politici kan voortbring. Nie wat die wette is en wat hulle wil afdoen op mense nie. Slank ek en jy kan verklaar, ons weet wie is ons God, en ons weet dat daarin God in die Heer is. Hoofstuk 2 vers 2.
begin by 1. En hy het vir my gesê, mense kan staan op jou voete, dat ek met jou kan spreek. Weet jy my boek, my sis, baie in die context van staan op jou voete, dat ek met jou kan spreek. In die Weermacht is het attention. Interessant. Wat is attention? Is jy staan op aandag. So die context van staan op jou voete is, gee aandag. Attention. Want dit het al gehoor, attention all units. En dit is daar op aandag. Jy focus vir wat ook al nou gaan kom, jy is nie veronderstel om met iemand te praat nie, jy is nie veronderstel om allerlei ander goedjies te kan doen nie, jy is veronderstel om nou aandag te gee. So staan op jou voete, baie keer as jy het gaan raak wees in die woord, gaan dit oor, staan, focus met respect, want hoër gesag gaan met jou praat. So in die Weermacht, attention is, gee aandag, hoër gesag gaan met jou praat. Die een wat nou praat, dit is wat jy gaan doen. So mag God jou help en my help, selfs in Efesiërs 6, as hy sê staan, want ons moet staan teen die vijand, is daar ook een staan. Maar voordat ek kan staan teen die vijand, moet ek staan voor my God. En ek staan omdat ek respect het. Ek staan omdat ek kies om nou aandag te gee. Aan die een wat meer gesag het as ek. Aan die een wat ek erken as die gesag bo my, wat bepaal of ek links, rechts, waar het ook al gaan. Amen. Amen. Staan op jou voete, dat ek met jou kan spreek. En die Gees het in my gekom, sodra hy met my gespreek het, en my op my voete laat staan. Die Heilige Gees sal jou help, my moed, my sis. As jy negatief voel, as jy depressief voel, as jy voel, jy is onder die vloer van die kolle toe, jy daar, die Gees van God, het jy sê veel gehelp om op te staan. Maar wanneer jy daar kies in neem, sal God daar wees. En my op my voete laat staan, en ek het om gehoor, wat hy met my gesprek het. Hoe sê vir my mensekind, ek stuur jou. Ek wil ons kan eerst skryf, eerstens, God spreek. Gaan net so 7 kort woordjes. God spreek. En die vraag is, wat doen jy wanneer God spreek? Wanneer God praat in jou hart. God praat hier die omstandighede. God praat hier die natuur. God praat. Die vraag is, gaan jy toelaat dat die Gees van God jou opwek om te staan so dat om aandag te gee tot wat God sê. O, jy het toch, is daar nie een klomp, goeikies wat rondhardloop van hier is dit en daar is dat en soveel misleiding kan inkom en tussen 10 WhatsApps of voice notes of videokies is daar 12 goeikies om te glo. Al hoe meer sal dit daar wees. Maar jy gaan moet aandag gee om te weet wat God in jou gees sê, wat God in jou hart sê. God praat. Daar is net verwarring omdat ons nie aandag gee en nie kan focus en nie verstaan hoe om God te focus nie. Want daarvoor moet ek sê, Heilige Gees, help my. Want om voor God te kan staan en aandag te gee, as dit nie vir u is, kan ek. Ek kan nie staan voor God, as dit nie die Gees van God is, wat my opwek om te staan voor hom. Amen. So my boek, my sis, jy kan geloof in 1. God praat. God spreek. Maar vir dit, hoop ek en bid ek, dat jy dit sal vraag. Nummer 2. Die Gees vul. As jy God gaan hoor, gaan die Gees jou vul. Want die Gees van God is met die woord van God. Spirit of God is committed to the word of God. So as God praat, gaan die Gees dan die woord werk. En die Gees van God is getrou dat die woord in jou vervul moet word, dat die woord in jou gedeponeer moet word, dat die woord in jou vervulling sal gaan, dat die woord in jou 30, 60, 100-voudige oes sal lewe tot eer van God. Maar die woord wat vervul word, wanneer woord vervul word, is het meer van God. Want God is die lewende woord. Amen? So die Gees van God is altyd, die Heilige Gees by jou in jou, is altyd daar om Jesus op die voorgrond te sit.
So as God praat, is die geest van God onmiddellijk daar, om dat woord te vervul, zodat Jezus gezien kan worden. Want die vervulde woord, die levende woord, is Jezus zelf. As jy sê, ek wil God hoor, wees op, God praat. Hy is die stil nie. God praat, maar sê geest van God, vul my, so ek aandag kan gee. Dis punt nummer 3. Dus God spreek, die geest vul my, nummer 3, ek staan. Ek staan, en ek staan vir sekere goed in die klaar. En jy staan op aandag, weet jy, en as jy ons nou op aandag gaan staan het, en jy kom praat vir 3 sekondes voor die tyd praat, dan sê nie soos, nee, wat jong, ek hoor niks. Wie nie veel mag, het die gesindheid, hulle gaan om vinnig vaar, hulle gaan vinnig vir hom sê, vat jou goedjies, trek vir haar, hallo, daar kan die respect vir haar gesag nie, maar as hy weet, die korporaal of die brigadier of wie ook al, sergeant major, samuel, het gesê, aandag, attention, dan staan jy, en jy weet, hy wil iets sê. En as jy nou moet op aandag staan, vir 5 minute, op aandag staan jy, want hy wil praat. Amen. Te veel het ek en jy in die verlede nooit weet, om Jesus naam. Op aandag staan, hier ek kom voor jy, ek kom na die woord, en as ek na een paar minute nie verstaan jy, loop ek weg. Want God nie meer my aandag. En hy moet verstaan, hoekom hy nie my aandag heen. Want ek verstaan wat aangaan. Want ek kan hom nie lekker duidelik hoor. Ek sal miskien vanavond weer bietjie aandag heen. Hallo? Gee aandag aan hom. Nie gee aandag om te verstaan. Gee aandag aan hom wat praat. Amen. God spreek, die geest vul my. As die geest my vul, kan ek staan. En dan die volgende punt. Die geest het in my gekom, hy het my gespreek en hy het my op my voeten laat staan. Hy het my op my voeten laat staan. En ek het hom gehoor wat met my gespreek het. Ek het hom gehoor wat met my gespreek het. Interessant. Ek weet, ek het gehoor. Ek en jy hoor, ons kan baie goed hoor. Maar ek het hom gehoor wat met my gespreek het. Ek het ontdek wie hy is, wat met my spreek. Ek het nie net ontdek wat hy vir my sê, maar ek het eerst eens ontdek wie met my spreek. Ontdek hierdie week, ontdek hierdie tyd, ontdek hierdie seisoen, wie met jou praat. En maak seker dat jy besluit, daar eindelijk met my praat, is nie God. Daar is nie God nie, daar is nie God. Dit is God, wat daar praat. Want hulle gaan klop die nie deur. Hulle gaan klop die nie deur. My boek my sis, daar gaan geklop word die nie deur van naasties. Geklop word die nie deur waar mense antwoorde soek. Daar in verwarring is nog meer en meer. Oor wat gaan aan? Eendag denk jy is hier, volgende dag wat aan? Daar gaan geklop word. Hoe waar in 3 vers 20, ne? Onthou, hy sê nie, as jy my klop hoor nie, as jy my stem hoor. Maar wie, as jy God neem aan, dat jy sy stem sal, want daar gaan ander stem uit achter die deur wees my klop. Maar as jy sy stem hoor, maak jy, as jy nie sy stem hoor nie, maak nie jou hart oor vir enige ding wat op jou pad. Maak nie jou hart oor dat die omstandighede en die situasies eerstens met jou praat, die vrees of die angstigheid, of wat ook al mense deurgaan, of wat ook al jou siel deurgaan. Maak nie op van die stemme nie. Hallo? Ek hoor, is nummer 4, 5, God beveel. God beveel. Jy kan baie beveel sien, jy kan in die woord van God, jy kan klop buiten sien, jy kan klop goed sien. Die ouds daar buiten, sekere ouds, wat sal sê, ek wil nie God dien nie, want dit is net die klop reels.
is net een klomp regulaties, net een klomp goed. As jy weet wie praat, dan sal jy met respect dit aanvaar. Of jy dit verstaan, en of jy dit nie verstaan. God beveel. En sê jy moet gaan praat met hulle, hulle gaan vir jou luister. Maar jy beter doen wat ek vir jou sê. Paraphrase. Dit is nummer 5, nummer 6. Hy sê, God beveel, en sê, ek eet. Het jy nou al gehoor, iemand wat sê, ek gaan nie meer jou nonsens opvreet. Hallo, jy praat op nonsens, ek gaan nie meer daar nonsens opvreet. Ek kom jou moeilijk van die Bijbel af, maar in die rechte context. Vers 8. Maar jy mense kind, luister na wat ek jou sê. Dit was die God beveel. Luister na wat ek jou sê. Wees nie wederstrewig soos die wederstrewige heisten. Maak jou mond wyd oop en eet wat ek jou gee. Maak jou mond wyd oop. Jy kan nie baie praat. Dit is voorstel om nie baie te praat. En jy mond wyd oop maak om te eet. Dit is nie net, hoor wat ek vir jou sê. Hy sê nie, luister, maak jou ore oop. Hy sê, luister, maak jou mond oop. Dis, laat het deel word van jou hele wese. Eet het. Laat het deel word van wie jy is. Amen. Eet wat ek jou gee. En kyk, daar was een hand, na my toe uitgesteek en daar in boekrol. Ok, hoofstuk 3 vers 1, daarna het hy vir my gesê, mensekind, eet op wat jy vind, eet hierdie rol op en gaan spreek met die huis van Israel. Ek het my mond oopgemaak en hy het my die rol laat eet. Dit is nummer 6, so dat nummer 7 ek kan doen. So dat ek kan doen. Ons praat van gehoorsaam wees. Gehoorsaam wees. Nou daarna gaan jy sien soveel plekke wat jy praat van, die geest het my opgehef, die geest het my opgeneem, die geest het my laat gaan, die geest het my hier gevat, die geest het my daar gevat. My moedmes is, wanneer jy gewillig is om God se wil te doen, wanneer jy oop is, wanneer jy leerbaar is, wanneer jy sy woord eet en deel maak van jou, gaan jy sien hoe die geest jou op, hoe die geest jou hier gaan, hoe die heilig wees op dit, waar die omstandighede jou nie net indruk, waar jou logika jou nie na een plek te vat, waar jy nie net maar aankarren met jou werk nie, maar jy gaan kan sê, die geest het my opgehef, die geest het my stil gemaakt, die geest het my laat sê, die woord het gekom dier die geest na my toe. Die heilige geest is so gereed om jou te help, so gereed om jou kracht te gee, so gereed om jou wysheid te gee, so gereed om saam met jou hierdie ding te doen wat God vir jou het. Hy is so absoluut gereed. Daar die ding van stil, is wanneer jy aandag gee aan die koning, wat die bevel sal gee, is die geest van God langs jou wat sê, ek is met jou. Ek is met jou, wees nie bevrees. Ek is met jou, ek sal jou ontstaan. Ek sal jou die woord gee. Amen. Ach, amen. Dan sê, kom ons gaan. Hoofstuk 11, van hoofstuk 2 na hoofstuk 11, vers 19 en 20. Hoofstuk 11, vers 19. En ek, Here, sal hulle een hart gee. Een hart gee en een nieuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit hulle vlees verwyder en hulle een hart van vlees gee, sodat hulle in my insettinge kan wandel en my verordeninge kan hou en dit doen. En hulle sal vir my een volk wees, en ek sal vir hulle een God wees.
Daar is sommer een van die 20 kere, vers 10 en 11, as kies aan die einde sê, julle sal weet dat ek die Here is. Vers 12, en julle sal weet dat ek die Here is. Hoeveel keer gaan julle dit sien, waar God dit net beklemtoon in hierdie hof, julle sal weet, julle sal weet, julle sal weet. En as hy dit verduidelik, julle sal weet dat ek die Here is, is die hart nie eers is, dat die strafgerig sal kom, julle sal in ballingskap gaan, hierdie vuur sal kom, hierdie discipline sal op julle kom. Hallo? Dit gaan nie eers daaroor nie, maar God sê, hoekom, wil ek hê julle moet weet dat ek die Here is. Want, ek wil een nieuwe verbond met julle hê. Een verbond beteken, dit is een vaste verhouding, dit is een verhouding waarover ek ernstig is. Verbond is nie, net daar is een verhouding. Verbond is deze commitment in this relationship. Dat alles wat ek sê, bedoel ek. Hoe ek my hart in sit as jou God, daarin is ek met my hele wese. Ek as jou God. Dit is die context van verbond. En hy sê, ek sal julle een hart gee, en een nieuwe geest in julle binneste. Hoor ek my sis, jy wat wedergebore is, jy het een nieuwe geest. Maar jy kan besluit of jy vanuit jou siel gaan leef, en jou siel, jou geest gaan beheer en manipuleer. Dit is waar jou persoonlikheid eerstens geëer word, in plaas van die persoonlikheid van God. Maar jou persoonlikheid die finale sê, en nie Godse persoonlikheid nie. Nie Godse denken. Maar as jy een nieuwe geest het, as jy wedergebore is, in jou geest wat perfect is, as jy toelaat dat God jou in het, dat jy God aanbid in geest, jou geest, en in waarheid, wat oorheers in jou siel. Want waarheid, jy moet jou gemoed vernieuwe, ne? Dat jy jou siel die waarheid geloof, wanneer jy kies om in waarheid te aanbid. Siel is, ek voel so, en ek ervaar dit, en dit is rof, en dat is rof, en dit is wat siel in feite kan sê, maar, ten spuite van, staan ek op die waarheid, en op grond van die waarheid, dan bid ek God, want God is waardig, God is getrou, God is daar, God sal my nie begeer, God sal my nie verlaat. Hoe ek die waarheid moet interpreteer in my feite, is beteken baie lief. En beteken verstaan ek nie die waarheid, die nou die feite. Beteken maak die waarheid nie altyd sin, as ek na my feite kyk, van my omstandighede of my situasie, dan maak het vir my nie sin. Maar dit gaan my nie weg, om my aanbidder te wees, in geest en in waarheid. Dit gaan my nie weg, om daar die man, daar die vrou te wees, wat voor God staan, en hom bewonder, as die een, met die antwoord. Het gaan my nie weg, amen, maak dat keuse vandag. Die kerk in hierdie dag het die geleentheid om God te aanbid, om op God te kan focus, soos in baie uit die kaart is nie. Die Heere gaan ons help. Een hart, my God moet dat jou hart nie hier is, en hart daar is, en dubbelhartigheid kan niks van God ontvang, sê Jakobus, maar dat jou hele hart een is, en sê, Heere, ek gee myself, jy kan nie jou hart verander, maar God gaan vir jou een hart gee, wanneer jy jou toelaat om dit te doen, wanneer jy sê, Heere, raak my hart aan, asseblief, dat my hart, he decided, hy het sê, he made up his mind, omdat jy die verlede week ons gepraat het, Daniel en sy vriende, hy made up his mind, hulle het hulle mind opgemaak, ons gaan staan, vir wat God vir ons het. Een hart, en een nieuwe geest in julle binneste, ek sal die hart van klip, uit julle vlees verwyder, en julle hart van vlees gee, die vlees, beteken een sagtheid, een leerbaarheid, een sagmoedigheid, een oopheid, een compassie, een liefde vir mense, een liefde selfs tot jouself, een liefde wat van God afkom. Een dankbaarheid in God vir wat hy vir jou gee. Dit is een hart van vlees. God sal een hart van klip kan uithaal. Een hart van klip, en weet jy dat hy met die klip, jou woorde, hy kan klip, uit die hart kom die woorde net. Van uit die hart loop die mond van oor. So die spreekwoord van wat spreek, actually sê.
Maar hier kan een klomp klippe uitkom, wat mense gooi. Maar eerst is die aard van klip, hy slaan jou eie lewe. Die klip, as dit die aard van klip is, die eerste een wat gekneus word, hier die klip, is jy. God wil nie hee, jy moet jou eie lewe vernietig. God wil nie hee, jy moet die mooie in jou, ek wil besê, vernieuw, ek beskadig. Daarom wil hy die hart van klip uithaal. Want hy wil saam met jou een mooi lewe geniet. Hy wil saam met jou die lewe ontdek, waar hy die verrassings vir jou het. Geloof, as jy in staat is om jy mooi te kan sien, ten spuite van die reis, dis op daar die plek waar God is. Dis op daar die plek waar God is. So die hart van klip, hy knees jou eie leven. En dis van ons moedeloos raak, want dinge wil nie weg, dinge wil nie af, maar dit is te klipperig gemaakt. Dit is te veel klippe. Heere, help om die klippe uit te haal. Dat ek nie so gauw my wil, dat ek nie so gauw my nie sweet, dat ek nie so gauw verwerf, dat ek nie so gauw, ja, aan alle ander goedjies wil ingaan. Dat ek verstaan die verhoudinge wat U vir my gegee het, en dit sal eer en respecteer. Die Heere gaan ons daarin help. Amen. Al hierdie, so dit wat? So dit ons in sy insettinge kan wandel, en sy verordeninge kan hou. Dat is sy insetting, sy patroon van lewe. The patterns that he has set out for us. Dat ek in staat is om daarin te kan wandel. Want in die plek is ek veilig, die plek is ek vry, die plek kan ek die lewe geniet, die plek kan ek die lewe ontdek, en die plek kan ek verstaan die kostbaarheid van die lewe. En as ek so in die plek kan wees, wat is die definitie van hierdie lewensstyl? Wat is die definitie van die lewensstyl? Met een een hart, met een nieuwe geest, met die goeitjies waarmee gedeel is, met een pad, wat ek die patroon van lewe verstaan, wat ek die patroon van lewe ontdek. Wat is die opsom? Jy sal vir my een volk wees, en ek sal jou God wees. Jy sal vir my een volk wees, jy gaan my familie wees. Jy gaan my pa noem, jy gaan my vader noem, jy gaan my noem die Heere. Jy gaan verstaan hoe om die familie te wees. My boek, my sis, as hierdie goedjies uitgestorteerd is, dan gaan jy die lichaam van Christus waardeer. Jy gaan vir my een volk wees, nie net jy gaan vir my een kind wees. Jy gaan weet hoe om deel van een groep te wees. Jy gaan weet hoe om deel van een familie te wees. Jy gaan verhoudinge verstaan, want jy gaan vir my een volk wees, nie een individu. Jy gaan nie net vir my een kind wees. As hierdie goed gebeur in die hart van vlees, daar is nie die hart van klip is uit, en al die ander goedjies is nie gedeel. Dan gaan jy weet hoe om deel van die familie te wees. Jy gaan vir my iets wees. Een dokter, een ingenieur, nee. Jy gaan vir my een volk wees. Ek wil sê, jy gaan jou identiteit vind in die familie. Jy sal weet hoe om die familie te wees. Jy sal weet hoe om verhoudinge te hê wat ons tyd is. Jy gaan weet hoe om te vergewe. Jy gaan weet hoe om genade te gee. Jy gaan weet hoe om nie te gou te oordeel. Jy gaan weet hoe om oop te wees en mense te waardeer en kostbaar te ag. Jy gaan weet hoe mense te respekteer en my en mense te kan sien. Daardie groep mense waaronder ek wil woon en wat ek wil noem my volk, jy gaan dit wees. En in die plek sal jy verstaan hoe ek jou God is. God wil jou God wees in die context van familie. God wil jou nie jou context wees in die context net van jy as 'n individu nie. Hallo, 10, 20, 30 keer, wat ons dit in die woord sien. God wil 'n God wees vir 'n volk, nie 'n God net vir 'n individu. Selfs een baie keer as hy sê, ek sal jou God wees. Dan sê, dan praat hy met die volk. Hy sê nie, ek sal jou God wees en jy sal my kind wees. Nie. As hy sê, ek sal jou God wees, dan praat hy die context van die volk. Ek sal jou God wees en jy sal my volk wees. Hy praat collectief altijd. Nice. Dis sy droom.
Amen. Hoofdstuk 20, ook vers 19 en 20. Hoofdstuk 20, ek bevestig net daai een. Ek is die Here God, wandel in my insettinge, onderhou my verordeninge, doen dit, heilig my sabbate, heilig dat jou tyd aan my behoort, en hulle sal een teken wees, en julle kan weet, dat julle kan weet, dat ek die Here julle God is, dat julle kan weet, ek is die Here julle God, dat julle kan weet, ek het nie verander nie, dat julle kan weet, my droom, as jou God het nie verander nie, dat julle kan weet, my commitment het nie verander nie, dat julle kan weet, dat ek julle God is, ek het nie my rug gedraai, julle het julle rug gedraai, maar as julle tot my teruggekeer, sal ek julle hart aanraak, sal ek julle lewe nuut maak, sal ek julle vergewe, en dan sal julle verstaan, dat ek julle God is. Te veel, ontmoet my sis was dit, okay, Here, U is my God, en ek wil weer dat U vir my met dit gaan help, ek wil weer dat U vir my met dat gaan help, maar my God is soveel van die eindpunt, dat jy weet, hy is jou God, dat jy weet, en die weet is een verhoudingsweet, dat ek weet, want ek ken hom, hart tot hart, ek leef saam met hom, hy leef saam met my, ons wandel saam, ek verstaan wanneer hy praat, sy hart, nie, ek verstaan altyd hoe ek het moet doen nie, en hoekom ek dit moet doen nie, is ons met mekaar, ons gaan, is Egel 36, net hierin bevestig, en dan gaan ons na, hoofdstuk 36 vers 26, en ek sal julle een nieuwe hart gee, en een nieuwe geest in julle binneste, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem, en julle hart van vlees gee, en ek sal my geest in julle binneste gee, en sal maak, dat julle my insettinge wandel, my verordeninge onderhou en doen, en julle sal woon, in die land wat ek aan julle vader geskeur het, dan, en julle sal vir my een volk wees, en ek sal vir julle een volk wees. Weer eens, hoeveel keer, dier die profete, dier die groot profete, dier die manne van God in die Oud Testament, en dan ook in die Hebreërs, is dit weer bevestig. Wat is die hart van God in die nuwe verbond? Wat is die hart van God in dit wat hy wil nie maak? Hy wil jou God wees, en hy wil hee, jy moet sy volk. En alles wat jy doen, en alles wat jy begin, en alles wat jy droom, en alles rondom jou toekomst, my God, my sê, aan die einde van dit, moet jy die sin kan sê, want ek wil sy volk wees, en ek wil altyd weer dat hy my God is. Daar is nie, want jy kan sê, aan die einde van jou doen en later, aan die einde van jou job, aan die einde van jou visie, aan die einde van jou droom, aan die einde van jou verhouding, aan die einde van jou besluite, want hoe jy hierdie week gaan leef, ek gaan dit kies met daardie man, ek gaan dit kies met daardie boete, ek gaan dit kies met daardie leier, dit maak ons sekere keuses in die lewe, hoekom? Want, ek wil leef as sy volk, en ek wil hom ken as my God, daardie sinnetjie moet jy aan die einde van die dag kan neersien, met een klomp goed wat oor hierdie volk gaan kom, hierdie profeet Esegiel, en oor die volke van die naas, van die wereld, wat soveel goed kan wees, soveel rovend wat gaan gebeur, soveel skuddings wat gaan plaasvind, soveel afgryse, sê kom, sê God, want julle moet weet, ek is julle God, julle moet weet, hoekom, en dan vertel ek, en ek soek jou hart, ek soek jou lewe, ek soek een vast, ek soek een nietheid, ek soek al hierdie dinge, aan die einde van die dag is hoekom, wat is die rede, jylle dat ek baie keer die processe gaan, baie goed wat ek nie eens verstaan, baie goed wat geskip word in die nasie, hoekom gebeur daar soveel goed wat selfs skokkend kan wees, want as jy gaan meer in Esegiel werk, dit is verskriklike skokkende goed, wat daar geskryf word, skokkende God, hoekom, ek wil jou God wees, en ek wil hee met my volk wees,
So in hierdie dae en al hoe meer in die eindtyd, al hoe meer as die nasies geskit is, geskit gaan word. As iemand jou vra, wat gaan aan? Wat gaan aan? Jy kan altyd sê, want God wil ons God wees, en hy wil ons en sy volk wees. God wil ons God wees, en hy wil ons en sy volk wees. Dis sy opsomming aan die einde van elke groot stuk openbaring wat hy deurgee. Hoofstuk 37 vers 4 7, 8 en 10 ons gaan net daai klein stukkie hierdie stuk is al bepreek nee, hier is 'n fantastiese stuk profetiese insig wat kom kom ek lees maar van vers 1 hoofstuk 37 die hand van die Here was op my en hy het my uitgebring deur die gees van die Here en my neergesit in die laagte en dit was vol bene en hy het my by hulle laat verbygaan na alle kante toe, en kyk daar het een groot menigte oor die laagte gelê, en kyk, hulle was baie dor. Toe sê hy vir my, mensekind, kan hierdie bene lewendig word? En ek antwoord, Here, Here, u weet het. Vers 4, daarop sê hy vir my, profeteer oor hierdie bene, en sê vir hulle dorbene, hoor die woord van die Here. God gaan jou uitdaag om te sê, wat dink jy kan ek doen? God sê, kan hierdie bene lewendig word? God sê vir jou in jou situasie, daai dorpbene, daai kombene wat jy mekaar lê, want hierdie bene het jy mekaar gelê. Dit was een hoop gemorsbene wat jy niks kan uitmaak nie. Dis dood, daar kan niks gebeur nie, daar is niks lewe nie, niks kan sin maak met wat hierdie met hierdie bene kan gebeur nie. Niks is in lijn, niks is geordend. There is no alignment of anything. Of anything. En God sê vir hom, as ons nou die prosesse doen, en die regte bene met die regte bene sit, en dat daar vlees opkom, en seënings en al die goed, en dat ons daar goed in plek kry, en gees in die vlees, dat kan mense dan inblaas, dink jy hulle sal lewend word. Dis ons baie die proces die eerst wil oor, voordat ons wil sê, ja. Want ons moet een verantwoordelike keuse neem, ne? Nie, dit is die jou verstand kan gebruik, man. Dat is nie dat jy die kan lewendig word. Maar God daag jou uit, en hy vraag jou, kan het lewendig word? Want jou lewendig word, beteken God sy lewe kom. Kan hier lewe uitkom, wanneer dit gaat nie sin, man. Wanneer het lyk of het absoluut onmoontlik is. Kom God nie en wys vir jou hoe dit moontlik gaan wees en dan vraag vir jou, dink jy ons gaan dit kan doen? God is jaloerse God, hy soek jou aandag. Hy is lief daarvoor dat jy in geloof moet wandel. Die regverdige sal deur die geloof wandel, ek roep 'n klomp skrifte hier so uit. Jy kan God nie behaag nie behalwe deur geloof, deur geloof. Wat is geloof? Jy kyk na goed om jou en jy sien, ek kan nie verander nie, maar jy kies om te glo, hy is die Heer. Hy is God. Wat is die essentie van geloof? God se begeerte, hulle sal my volk wees, ek sal julle God en ek sal julle God wees, omdat julle alles gaan verstaan. Nee. Ek sal julle God wees. En wat is geloof? Ek sê, ek verstaan nie wat hier aangaan nie, ek verstaan nie dit nie, maar God is God. Hy weet en hy kan doen. En dis wat God hierdie Esegiel uitdaag. En hy sit hom voor hy klomp bene. Baie keer is God jou wil gebruik en dat jy moet profeteer. Jy moet die woord van God spreek oor Suid-Afrika, oor die nasies, oor Bloemfontein, oor jou werk, oor jou situasie, oor jou familie. Wanneer gaan hy dit vir jou vra? Wanneer jy voor klomp dorpbene staan, wat niks sin maak. Gaan hy jou uitdaag. As jy dink jy is moontlik. Daarom sê my profeteer oor hierdie bene en sê van die dorbene hoor die woord van die Here. Ach, come on, man. Hoe kan die dorbene hoor? Van sien die stuk bene te hoor. Mense kyk na jou en like bietjie koekoes. En jy het hier die klomp dooie bene praat. Dorbene hoor die woord van die Here. So spreek die Here tot die bene.
Kyk, ek bring gees in julle in, sodat julle lewendig kan word. Vers 7. Toe het ek geprofeteer, soos my beveel was. Nie soos ek verstaan het. Net soos wat God beveel het, al maak het sin of nie, so het ek gemaak. En sodra ek geprofeteer het, sodra met die mense, jy sê wat God sê, was daar een geruis. En kyk, een beroering. Nou betek hier ongelukkig, is die geruis en die beroering, nie altyd in 1 sekond, drrrr, daar soos die alles met mekaar. Betek hier wanneer die woord van God begin spreek, met my sis, en jy sien die dorpje, en die goed maak nie sin nie, en die lewe, jy sien nie die lewe in die dinge. Wanneer begin die woord spreek, ek weet nie of die betek van jou al achtergekom het, is daar een geruis en een beroering. En dan wil jy sommer betek hier met die opgeef, sien kan nie denk. Jy spreek die woord, en jy spreek, weet, het was meer kalm geweest, toe jy nou nie so ernstig te keer gegaan het. Maar toe jy nou ernstig begin glo, en woord begin spreek, toe is daar een gereis en een beroer. Laat toe, dat daar die gereis en beroer, maar kom, want God is bezig om te werk, al verstaan jy nie wat in die lewe is, die gereis en beroer nou. Dat is die klompene wat terugpraat. Is. Gereis en kyk een beroering. En die bene het nader gekom, elke been na sy been. Ek onderhoed het gelijk vir ons. Ja, en jylle laagte met vol bene. En gereis en beroering. En elke been hier kom en sys. We moet een boomie van die goed maak. Was ons, vers 8. En kyk, toe kyk ek, en daar was seenings op hulle, en daar het vlees opgekom, en een vel is bo oor hulle getrek, maar daar was geen geest in hulle nie. Wow, kyk met hierdie wat die Here doen. Maar vraag God, is dit wanneer ek moet beweeg? Wat beteken kan die Here dit doen vir jou? Dit is een gereis en een beroering. Weet jy? En dan begin jy een ding doen. Maar dan sien jy sekere sukses in jou leven. Jy sien sekere goed wat in plek val. En dan vat jy die goed in en hooi. Maar God is nog nie klaar geweest. God het nog nie gesê, jy kan beweeg. En dis wat ons het baie keer aan mis. En aan die einde van die dag draai jy die klomp dooie lijken. En hulle lijk prachtig. En die vrees op hulle lijk rarig soos wie hulle is. En jy loop met die getuienis rond van die klompien en die gereis en die geraas en die als en alle rechte benen en die rechte benen. Dit is een verskrikkelijke getuienis, man. En hoe skiel ek, zzzz, en ons vlees, zzzz, vel, pop, as een mens. Jy het die getuienis, is niemand op aarde, meneer Ezekiel. Maar as die geest jou nie verder oprig, dan beweeg jy. Al sien jy fantastische sukses, al sien jy, ja, hier soos een geleentheid, hier soos een deurbraak, hier soos een dit, hier soos een dat. Al sien jy die verskrikkelijkste wonderwerk, jy beweeg van die Heilige Gees sê. Amen. Vers 8, vers 10. En ek het geprofeteer soos hy my beveel het. Toe het die gees in hulle gekom en hulle het levendig geword en op hulle voete gaan staan, een ontzaglike groot leer. Roet my sys, hierdie is so ontzaglik profeties van die eindtijd. Van die eindtijd. Van die kerk wat sal staan. Van die wat nie bereid is, wat bereid is om hulle issuekies en hulle eie lewe met hulle eie goedjies nie net daarop te focus. Maar laat jy nie dood vir Godse plan sal wees. Want jy is levendig vir jou eie dinge. Maar jy is dood vir allig op God. Maar as jy deel gaan wees van God in hierdie dag, hierdie ontzaglike groot leer mag gaan oprig, oor die vijand gaan sy dag hee. Ongelukkig, die woord sê so. Die vijand gaan sy dag hee, maar God is bezig
om daar klomp dooie bene, daar klomp goed in die kerk, moet ons nie in vloek spreek oor mense in ons eie lewe. Ja, dis net klomp dooie bene, klomp dooie bene, klomp dooie dit, klomp dooie dit. Dis die feit. Ja man, daar is een klomp dooie bene, en baie keer van die Christen wat soos dooie bene net leeg, en net sê. So dooie bene net die mekaar, die mekaar is, want hulle is die mekaar met mekaar, die mekaar met issues, die mekaar met die klomp, wat net, soos die klomp dooie bene in die dag. En ons kan so reg wees, want ons het sê, maar God het jou nie geroep om te sê, hoe lyk die klomp dooie bene. God het jou geroep om te profiteer oor die dooie bene, dit wat hy sê. Amen. So vernietig jy die kerk van Christus, met al jou waar, met al jou feite oor die dooie bene, die dooie bene in jou boetie, die dooie bene in jou sissie, die dooie bene in jou eie lewe, en jy veroordeel jouself baie goed. Wat sê God oor die dooie bene? Wat sê God oor die dooie bene? Dat jy dalk in jou familie beleef, dan met die werkplek, in die nasie, in die nasies. Jy kan so reg wees, oor precies lê waar lê wat. Maar dis nie wat vir God jy geroep het. Gaan trein om aan die bene uitsort, jy gaan dit nie reg kry. Maar sê wat God sê, en God sal die bene uitsort. As dit nie weer stil en weet, ek is jou God. En dan sê hy, weer stil en weet, ek is jou God, want ek sal vir julle stry. Ek sal vir julle stry. Ek sal dit vir julle doen. Amen. Laat toe dat God het vir jou doen. Wat met een gereis en een beroering wat ek en jy nie verstaan, sal jy een dag net gestop wees oor hoe God skielik sekere dinge net by mekaar gesit het. Daai dag gaan jy net gestop wees. Maar ek bemoedig jou, ek vraag jou, ek dag jou uit, my moet my persis het lief. Profeteer, beteken, sê wat God sê, sê wat God sê oor die toekomst, sê wat God sê. Of dit absoluut belaglik lyk, of nie. Of dit belaglik lyk, of nie. Want die feite, dit kan nie meer sê, dat daar nie een leermag kan staan. As daar een leermag kan staan, wat aandag jy. En jy sien een klomp dorpbene wat eers by mekaar heen. En dit eers hierdie lyke, daai en daar, daai en daar, daai en daar in die graf gesit. Jy kan nie meer feite hê om te sê, dat dit onmoontlik is, vir al die onsaglike lewe te staan voor God. Jy kies, you will honor the bones. Gaan eer die bene, of gaan eer jou God. Gaan eer die bene, of gaan eer jou God. Jy gaan reg wees oor die bene, maar jy gaan glad nie, saam met jou God wees, en wat hy wil sê. Kies, wie is jou God? Is die boodskap van Jesegiel. Dan gaan ons na laaste een, op stuk 39 vers 7. En ek sal my heilige naam bekend maak onder my volk Israel, en sal my heilige naam nie meer ontheilig. En die nasie sal weet, die nasie sal weet dat ek die Here is, die heilige van Israel. Die nasie sal weet, my woord aan die einde van die einde van die einde dag van die dag, elke knie sal buig, elke tong sal bely, dat hy die Here is. Amen. So dis waar toe dit gaan. Maar selfs voor daai dag wanneer Jesus kom, sal al hoe meer mense verstom staan oor die bruid van Christus, wat nie wegkruip in 'n hoekie nie. Maar wat staan, of daar nou geslag word, of daar nou marteling is, of daar nou wat is, of daar net deurbraak of deurbraak is, of die aarde sit, as gevolg van hoe die kerk van Christus staan. Daai detail, ja, ons sal sien. Maar, hallo, ek weet, daar is baie wat saam praat met my. Maar in die einde van die dag, my moet my sis, my vraag is, gaan jy deel wees van die groot menigte wat voor God staan? Hierdie menigte van een leer wat voor God staan, wat beteken dit? Daar gaan een kerk staan voor God, wat allemaal weet hoe om aandag te gee.
waar allemaal van weet is, ek staan, ek het respect vir die gesag wat oor my is, en die gesag is nie die New World Order, of die dit, of die dat, of al die ander goed. Die gesag oor my lewe is God en God alleen. Want ek weet, dat ek weet, hy is my God. Dis die ontzaglike weermag, wat sal staan met die attention. En jy sal weet, dat ek die Here is. My heilige naam sal bekend gemaakt word. Dit sal nie een vloekwoord wees in een vloek. Dit sal nie een vloekwoord wees in een situasie waar die ons dink hulle kan sê wat hulle wil. Die mense sal heilig wees om die naam van Jesus te gebruik. En besef, ek moet respect hê vir daardie naam. Ek moet respect hê vir daardie naam. Want in daardie naam gebeur daar dinge. In daardie naam word nasies geskik. Mag jy gearresteer word met so'n respect vir God, so'n attention, so'n aandag, dat jy nie sal gee aan jou opinie, aandag sal gee aan jou omstandighede, of hoe daai al verkeerd is, en jy recht is, of hoe dit, of hoe jy seer gekryd het, mag ons genees word, mag ons voorbij, kom hier die bloed van Jesus, maar mag jy kom in jou leven op een plek, en sê, ek gee aandag aan wat God vir my sê. Ek sal staan voor my God, ek sal aandag gee, wat hy vir my sê, want, hulle sal weet, dat ek die Here is. Here, ons vertrou jy daarvoor, elkeen van ons, wat in staan en sit. Heilige Gees, soos wat ons God hoor, asseblief, kom vul ons op net. Ek bid dat die elke boete en sissie hier op niet sal vul, soos wat hulle kies om in hierdie oomblik te vra, dat hulle sal vul. Vul elke boete, vul elke sissie in die plek, Here, so dat hulle die kapasiteit het om te kan staan, so dat hulle die kapasiteit het om respect vir u te hê, so dat ons die kapasiteit kan hê om aandag te gee, to give attention to you, your word. Help ons daarmee, Here. Maar asseblief, help die kerk van Christus. Help die kerk in ons land. Help die kerk, Here, in die nasies. Al die Here, wees ons genade, sonder die kan ons het nie doen. Met al die skuddings en al die goed, Here, help die kerk. Wees die kerk genade. Asseblief. En roep hulle tot aandag. Om voor die te staan en op wie te ontdek, dat elke nasie sal ontdek die Here. En die Here alleen is God. Ons roep die volk uit, Here. Ons roep dat die volk die sal erken. Here, en dat die begeerte, die droom om onder ons te kom woon, een realiteit sal word. Wees welkom in my lewe. Here, en vergewe ons dwaas. Baie keer te veel op die bene wat die in mekaar is gefokus het. Te veel gefokus het op die geruisstoets. We gaan uitroep na u. Oor die gedreen en al die demokaaspel wat beweeg. Maar Heere God, selfs met deurbraak op deurbraak, help ons om te focus op wat U wil doen in ons harte. Dank jy Heilige Geest dat U met en by ons is, totdat Jesus kom. Dank jy Heilige Geest dat U vir ons wys. Om te spreek wat die Vader sê, totdat die kerk soos een groot leermag aandag met respect vir u en vir u alleen sal gee. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen. Amen.